Goeiemôre. Ek groet jou in die naam van Jesus, die Seun van die Almagtige God. Vandag is Woensdag, 11 Maart 2026. En ek verstaan en ek glo en ek vertrou dat hierdie boodskap vandag vir jou meer sal beteken as wat jy ooit sal kan besef. En ek glo hierdie het al met baie gebeur. Opskrif van my boodskap is: dit is nie toevallig nie. Dit is nooit toevallig as jy met 'n swaar hart die kerk of 'n onderlingse samekoms of selfs net na 'n boodskap luister en die boodskap voel asof dit net vir jou geskryf is, net vir jou gekomponeer is. Jy het skaars of jy het ingeloop en skaars jouself bymekaar gehou. Jy luister na hierdie boodskap, maar jou gesig is oortrek van trane. Dinge draai jy diep binne jou. En dit het jy niemand van vertel nie. Aan die buitekant, soos mense jou sien, glimlag jy, terwyl jou hart oorweldig is. En dan begin die prediker preek of die boodskap op TikTok of YouTube en skielik voel dit asof elke woord wat hierdie persone sê net vir jou bedoel is. Jou pyn, jou vrae, jou gebede. Jy kyk angstig rond, want dit voel asof jy die enigste in daai diens is waarvoor dit so voel. Dis nie omdat die prediker jou storie ken nie, of die persoon wat die boodskap op YouTube of TikTok uitsit nie, maar omdat God dit ken. By die begin van jou tot aan die einde van tyd. Want voordat jy selfs deur daardie deure gestap het of daai boodskap begin luister het, het God reeds presies geweet wat jy in jou hart moes hoor. Sommige mense noem dit per toeval. Maar wanneer jy dit ervaar het, dan weet jy diep binne jou, dis God wat met jou praat en hy jou herinner dat hy weet wat in jou hart is. Hy hoor jou hulpgeroep of selfs jou diepste hartsbegeerte openbaar hy. Weet jy wat die woord getuig? Matteus 11 vers 28. Kom na my toe, hoofletter my, almal wat vermoeid en belas is, en ek, Jesus, sal julle rus gee. Laat hierdie saak vanoggend by u. Brood en water, 5 minute woordbediening. Ek is pastoor Kerry en ek wil vir u iets sê. Jesus is baie lief vir jou. Amen.